Goeiedag. Weer eens groete in Jesus naam. Baie welkom en hartlik goeiemôre. Kom ons kyk wat die Heilige Gees vandag vir ons in stoor het. Is u lewe soos hierdie persoon wat op hierdie berg staan en oor die stad uitkyk en by jouself dink, waar pas ek in? Hoekom werk dinge nie vir my uit nie? Hoekom voel ek so verlore en waar gaan ek heen? Die opskrif van my boodskap is: by God is dit moontlik. Jy staan by hierdie berg van die lewe en dink jou lewe is verby. Jy voel om op te gee en alles te los. God is besig om iets in jou lewe te begin. U het gebid. U het gehuil. Niks het verander nie. Die wêreld om u sê dit is oor. Dis hopeloos. Hoekom probeer jy nog? Dis 'n mislukking. Jy is verdoem. Die wêreld sê natuurlik dat dit absoluut onmoontlik is vir jou om reg te kom. U sê dalk, ek gee op. Maar is die stilte, maar in die stilte sê God met 'n sagte en onbeskryflike stem in jou hart en verstand: by my is alles moontlik. Niks is vir my onmoontlik. Want geen woord wat van God afkom is kragteloos nie. Lukas 1 vers 37. Staan op. Nie in jou eie krag nie, maar in God se krag. Jesus wil met jou fellowship. En die Heilige Gees wil u geloofshand neem na die heerlikheid van God. Hoop op hom. Jesus is alles wat u benodig. Kyk hoe maak die Here Jesus deure oop wat geen mens kan sluit nie. Ek wil u bemoedig vanoggend, moenie opgee nie. Kort voor lank is u 'n nuwe weergawe van u self. En dit is hoekom u en dit is omdat u u hoop op Jesus plaas. Hy is die volëinder van ons geloof. Hy is die krag wat ons benodig. Hy is alles wat ons benodig. Seëngroete, Pastoor Gary, Brood en Water, 5 minute woord. En weet net, Jesus is net 'n gebed ver weg. Amen.